Goeiedag gemeente, familie en vriende. Dit is my voorreg om vandag by te wees in hierdie erediens. Mag die Here elkeen van ons seën. Ek het een afkondiging wat ek graag met u wil deel en dit is dat ons met ons gemeentebou besig is huidiglik. En daarom ook vir elkeen van u vra dat u nog tot môre het om u voorstelle ook vir ons te bring. Kyk asseblief na die afkondigings vir die 6 punte waarna ons kyk en waarvoor ons ook vir elkeen van u voorstelle wil vra. Ek wil vra dat u asseblief nie sal skaam wees om die voorstelle vir ons in te stuur nie. U kan dit, daar's 'n e-posadres waartoe u dit kan stuur en u kan dit ook vir ons stuur na die kerkkantoor toe. Kom ons begin hierdie erediens en kom ons bid saam. Here, ons kyk op na die berge en dan wil ons ook vra, maar Here, waar sal ons hulp vandaan kom? En dan besef ons hulp kom van u, Here, wat hemel en aarde gemaak het, wat getrou bly tot in alle ewigheid en nooit laat vaar die werke van u hande. Here, wees in hierdie erediens met ons en raak ons aan. Ons bid dit in die naam van Jesus alleen. Amen. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Geliefdes, dis die einde van die jaar. Mens kan nie glo dat hierdie week begin al Desember. En baie van ons sê hierdie jaar was 'n gejaag na wind. Daar's soveel dinge wat gebeur het, moeilike dinge. En weet jy, in Prediker, dis hy wat gesê dis 'n gejaag na wind die lewe, het hy 16 keer in sy boek genoem, die lewe is 'n gejaag na wind. En wat baie kosbaar is, hy het hierdie 16 keer het genoem, maar hy het ook 'n diep geheimenis van waarom daar sin in die lewe is, waarin ons werklik ons geluk kan vind. Nou as ons kyk na die boek Prediker, en ek wil vra dat ons vandag bietjie daaroor gaan kyk na die hele boek, en waar ons sin en vreugde in die lewe kan vind, dan sien 'n mens dat Prediker vir ons sê, hy was 'n baie welaf mens, hy was die koning van sy hele volk, en hy was baie magtig, hy het alles wat hy wou gehad het, of kon droom van, het hy gekry. Maar hy het op 'n stadium met op 'n dag gesit en besef, maar hy is nie eintlik gelukkig nie, hy het nie eintlik sin in sy lewe nie. En toe het hy gaan begin soek na die sin van die lewe, en hy noem vir ons 'n paar dinge wat hy gaan uitprobeer het, en dit is belangrik dat ons dit ook van sal meld, want dit is dinge wat in ons eie lewe is, wat ons baie keer nagejaag het al, en dis dinge wat hy gevind het, is 'n gejaag na wind. Die heel eerste ding wat hy gesê het is, dat hy kon nie sy sin vir die lewe en vreugde vind in wysheid en kennis nie. Hy het dit wel probeer, hy het regtig probeer om baie wysheid te hê en baie kennis te hê, en dit het hy besef stel baie hoë eise aan hom, met baie smaad ook gebring. En op die einde van die dag toe besef hy maar, dieselfde lot tref 'n wyse man en 'n dwaase man. Albei van hulle aan die einde van hulle lewe gaan hulle sterf. En daarom het hy besef, sy sin van die lewe lê nie in wysheid of in kennis nie. Hy het toe verder gegaan en toe besluit hy gaan 'n hele ander rigting inslaan. En hy besluit hy gaan probeer om in al die genietinge van die lewe, gaan hy sy vreugde probeer vind en ook die sin van die lewe. En hy het met oorgawe begin om partytjies te hou, feesvieringe te hou en al die plesiere van die lewe na te jaag. En op 'n stadium te besef hy, maar dis baie oppervlakkig. Dit is 'n gejaag na wind. Derde ding wat hy gedoen het, is hy het probeer om baie geld te maak. Hy was 'n baie goeie besigheidsman en het baie besighede gehad. Hy het groot damme gebou en hy het groot tuine gebou. Hy het baie, duisende slawe en slavinne gehad wat vir hom gewerk het en ook het baie goud gekoop. En op 'n dag toe hy so na sy boeke kyk, om te kyk of sy besigheid en sy lewe suksesvol is, te besef hy het nie sin in die lewe nie. Hy het nie 'n gelukkige lewe nie. Hy het besef dat dit geen blywende geluk bring as jy net die hele tyd fokus op dit wat jy kan kry, hoeveel geld jy kan hê, hoe magtig en hoe ryk jy kan wees, op jou rykdom fokus. Dit bring nie vir jou blywende vreugde en sin vir die lewe. En die Prediker boek vertel vir ons dat na dit gebeur het die Prediker baie moedeloos geword. Hy het begin sê, maar daar is nie sin in die lewe nie, dit is net 'n gejaag na wind. Hy was baie hartseer, hy het in sak en as gesit, en hy het gevoel dat niks in die lewe maak meer vir hom sin nie, dis die einde van sy wêreld, want hy het gevoel alles loop uit vir hom skeef. Alles wat hy beplan loop anderste uit as wat hy sou wou hê dit moet gebeur, en hy het baie negatief geraak oor die lewe. En daarom het hy begin sê, alles is 'n gejaag na wind. En op 'n stadium te besef hy, dit kos guts om te bly glo wanneer jy in hierdie warboel van gejaag na wind is, wanneer dit moeilik gaan, wanneer dit die lewe hard is. Hy het besef dat dit juis van ons vra om dan ook 'n toegewyde geloofslewe te hê, om vas te kan hou in die Here. En saam met hierdie soeke na die sin van die Here, of sin van die lewe, het hy besef dat die sin van die lewe en ware geluk
vind mens in die geskenke wat God vir ons gee. En hy het 5 van daardie geskenke opgenoem. Gaan lees maar asseblief vandag ook in Prediker 2 vers 24 en 25, 3 vers 11 tot 13, 5 vers 17 tot 18, 9 vers 7 tot 10. En ek wil vir julle sê, ek wil die laaste versie vir julle lees, want dit is so wonderlik om te sien dat hierdie geskenke wat die Here vir ons gegee het, is nie net geskenke wat maar uit onsself uitkom, of wat ons moet verdien, of wat ons moet verkry nie. Nee, hierdie geskenke kom vanuit God se hand. Prediker 2 vers 24 tot 25 sê, dit is nie aan die mens self te danke dat hy kan eet en drink en onder al sy arbeid nog die goeie geniet nie. Ek het ingesien dat dit 'n gawe uit die hand van God is. Wie kan eet, wie kan geniet as God, as hy dit nie moontlik maak nie? En ja, baie mense, as hulle so vasklou aan die hele warbel van die lewe, van die gejaag na wind, dan raak hulle moedeloos, dan is dit amper asof hulle ophou lewe, dan raak hulle vasgevang daarin. En daar's 'n verskil tussen om vasgevang te wees in die sinneloosheid van 'n gejaag na wind, en om 'n keuse te maak om elke dag te gaan soek na die geskenke, die gawes wat uit God se hand uitkom, wat hy vir ons gee. Prediker het dit duidelik gemaak dat ons juist daardie gawes en geskenke moet soek, en dat dit juist begin by die mense rondom ons, die dinge rondom ons. Daar's so baie keer wat ons geluk en vreugde en sin van die lewe in ver af dinge soek, wat ons eers sê, maar hierdie moet met my gebeur, ek moet eers dit reg kry, dit moet eers in plek wees voordat ek werklik gelukkig kan wees. En die Here sê nee, dit wat jou werklik gelukkig maak, die sin van die lewe, is met jou, rondom jou, by jou. Prediker wys vir ons so 'n paar praktiese dingetjies wat hy vir ons wys, waar die geskenke van die Here is, wat die gawes van die Here is, en hy sê ook vir ons dan heel eerstens dat die begin van vreugde, van 'n sin van die lewe, van 'n innerlike diep geluk, begin by die geniet van elke dag se etes. Jy het reg gehoor. Dit begin by dit wat jy eet en wat jy drink, en om daarmee ook fees te vier, om te weet dit is 'n geskenk van die Here, dat hy vir jou juist voorsien het wat jy nodig het vir die dag daardeur. As jy nie aan die tafel waar jy en jou familie sit en saam eet en brood breek, as jy nie daarin kan sin vind nie, as jy nie daarin kan vreugde en geluk vind nie, hoe gaan jy dit in groter en ander dinge vind? Die Here vra dat ons dit wat hy vir ons elke dag aan tafel gee, dat ons dit sal geniet en sal vier en vir hom sal dank daarvoor. Verder sê die prediker ook vir ons dat ons sal moet tevrede wees met wie ons is, met onsself. Hy sê vir ons in die Prediker 9 vers 8, sê vir ons dat ons moet gaan wit klere koop, dat ons moet feesklere koop en aantrek en onsself moet versorg. Ja, Prediker sê vir ons moet tevrede wees met wie ons is, maar ons moet dit ook geniet. Ons moet onsself kan versorg. Hierdie Kerstyd ook, moet ons kan mooi aantrek met ons Kersetes en saam kan fees vier en geniet wie die Here ons gemaak het om te wees. Prediker 9 vers 9 sê die prediker ook vir ons dat ons moet onthou om die lewe te geniet saam met ons huweliksmaats. Dis belangrik ook om te weet dat ons huweliksmaats moet sien as 'n geskenk vanuit die Here se hand. Dat ons hulle ook so moet behandel, want wanneer ons dit doen, dan sal ons huwelike ook paradys wees. Prediker skryf vir ons in Prediker 9 vers 10 en 11 vers 9 ook, dat ons met toewyding alles moet doen wat ons hand vind om te doen en waarvan ons hou. Ons met hierdie gawes en talente wat die Here vir ons gee uit sy hand uit, dit wat die Here vir ons elke dag gee om te kan doen wat ons doen, moet ons ten volle doen. En moet ons geniet en besef, dis 'n voorreg dat die Here dit vir ons gegee het om dit te kan doen. Volgende punt is dat prediker ook onthou het, dat ons nie vir God moet vergeet nie. Hy sê ook dat ons moet onthou, en hy het vir jong mense gesê, maar dis vir elkeen van ons, dat ons eendag sal moet rekenskap gee oor wat ons gedoen het voor die Here. Elkeen van ons moet so leef, dat dit aanvaarbaar is vir die Here, dat ons ook enige tyd net na hom toe kan gaan en reg voor hom kan staan, nie die moeilikheid omdat daar iets is wat in ons lewe hoort nie. En daarom moet ons lewe met die wete, ons moet lewe vir die Here. Prediker is wel bekend daarvoor dat hy gesê die lewe is gejaag na wind en dit kom dan niks, maar hy gee vir ons 'n diep geheimenis oor ware geluk, oor die sin van die lewe. Hy sê vir ons het 'n keuse, ons kan vashak in hierdie
warboel van 'n gejaag na wind, na alles wat die wêreld najaag om vreugde en geluk te vind, en ons gaan vind dis sinneloos. Ons vind nie ons geluk daarin nie. Want in ons harte is daar die diep innerlike behoefte om ons vreugde, ons sin vir die lewe by die Here te vind, en die geskenke wat hy elke dag vir ons gee. En daarom wil ek vir jou uitdaag dat jy in hierdie tyd ook, die Here sal uitnooi om jou gasheer te wees by elke ete wat jy eet. Nooi hom uit om elke dag vir jou ook te seën met gawes en guns. En vertrou die Here, want hy sal jou seën. Ook ten spyte van ons hartseer partykeer en ons seer, in die moeilike tye van die lewe, sal hy ons bly seën. Die Here sal vir ons genoeg krag gee. Selfs al moet jy dalk môre ingaan en jy weet nog nie hoe jy dit gaan doen, want jy het geliefde aan die dood verloor, sal God vir jou genoeg krag gee om dit te doen. Die Here sal vir jou genoeg manne gee vir die dag van môre, om môre ook te kan leef en om sy seëninge te kan beleef. Prediker het vir ons gevra dat ons lewens aan die Here moet toewy, dat ons moet besef ons lewe in 'n gejaag na wind. Soveel dinge om ons wat die hele wêreld najaag, en ons is in daai gejaag na wind, want ons moet ook werk en 'n lewensbestaan maak, maar ons kan nie daarin ons vreugde vind nie, die sin van die lewe vind nie. Die Here vra dat ons die sin van die lewe, ons diep innerlike vreugde en geluk sal vind by hom, by die seëninge wat hy vir ons gee, en ons vriende, ons familie, dit wat ons het om elke dag te eet, ons huis, dit wat ons het om ons, as 'n gawe van die Here se hand te geniet. Mag jy in hierdie tyd ook meer en meer bewus raak van die geskenke wat die Here in jou lewe geplaas het. En mag jy ten spyte van al hierdie moeilike dinge wat dalk hierdie jaar met jou gebeur het, die hartseer tye, die harde tye, die moeilike tye, die uitdagings van die pandemie, mag jy ten spyte van dit nog steeds God se seëninge en goedheid in jou lewe raak sien. En mag jy dit vier in hierdie tyd. Want God is lief vir jou en hy wil jou seën elke dag met soveel seëninge. Amen. Kom ons bid saam. Here, help dat ons nie net so baie sal jaag in hierdie lewe en allerlei dinge sal najaag, dat ons sal vergeet, Here, om u hand van seën en goedheid in ons lewe te sien. Dankie, Here, vir al die geskenke van seën en goedheid wat u vir ons gee. Maak ons oë oop dat ons dit raak sien, Here, en help dat ons in hierdie tyd dit sal vier. Ons bid dit in die naam van Jesus alleen. Amen. Geliefdes, mag die Here jou seën in hierdie tyd. Mag jy beleef die Here se goedheid en guns in jou lewe. Ten spyte van die gejaag na wind en al die moeilike dinge in die lewe, mag jy jou sin en geluk vind in die Here en al die geskenke wat hy elke dag vir jou gee. Vind jou geluk en ook so jou seën in die Here, God ons Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen.